Hi, baie welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les samen met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons tweede kwartaal voor 2023, bezig om te kijken naar drie kosmische boodschappen. En ons is hierdie week bij les 10, Satan se laaste misleiding, vir 27 mei tot 2 juni. Ons gee tekstvers vir hierdie week vind ons in Johannes 17 vers 17 in die Nuwe Afrikaanse Bijbel. Lees dit soos volg. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Ek lees weer. Laat hulle aan u toegewy wees deur die waarheid. U woord is die waarheid. Johannes 17 vers 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog een geleentheid om saam te kom en hierdie lesie saam te bespreek. Dankie Vader vir u gees wat ons hierin lei. Ons bid u asseblief vir u leiding in Jesus' naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saans inskakel vir vandag se les en hierdie week se les. Baie welkom. Ons is dan nou vandag by ons laaste les vir hierdie week. Ons is by Vrydag 2 Junie. En ons kyk hierso na ons vraag van bespreking na drie vrae. Nou wat ek gaan doen hierso is, ek gaan nie hierdie vraag heeltemal beantwoord nie. Ek gaan so 'n bietjie daaroor praat nou, net so ietsie of twee noem, maar ek wil graag hê ons moet dit bespreek in die kommentaar gedeelte hieronder op die YouTube blad en ook op die Facebook blad. Asseblief gesels saam met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Ek wil baie graag van julle hoor. So kom ons gaan dan na hierdie vraag toe. Ons drie vrae. En die eerste vraag lees soos volg. Dit sê: waarom is dit van kardinale belang dat een mens die waarheid oor die toestand van die dood reg verstaan? Waarteen beskerm dit die gelowige? En waarom is die ware toestand van die dode so geweldig vertroostend? So is drie dele aan hierdie eerste vraag. Ek gaan weer lees. Die eerste ene is: waarom is dit van kardinale belang dat een mens die waarheid oor die toestand van die dode reg verstaan? Tweedens, waarteen beskerm dit die gelowige? En waarom is die ware toestand van die dode so geweldig vertroostend? Nou in sake dit wil ek net graag hierdie laaste, ek kan gerus die boonste twee paragrawe ook lees, aanhalings, eerste een is uit the STI Bible Commentary, die tweede een is uit the Great Controversy, gaan lees het gerus op ons Facebookblad, of gaan kyk daar so na ons webtuiste, dit is sabbatskoolles.weebly.com, daar gaan u die les ook kry, as jy klik op vandagse les, gaan u die les daar kan download of aflaai in PDF vorm. Maar ek wil graag die laaste gedeelte wat my nogal interessant was, wil ek graag vir julle lees. Dit sê, so in oud-testamentiese tye het die geeste van afgestorwenes een prominente rol in die Babyloniese godsdienst gespeel. Die onsterflikheid van die siel is iets waarin die Babyloniërs vastgeglo en geleer het, dat hulle na die dood by die geestesryk aangesluit het. Die onsterflikheid van die siel is nie 'n Bybelse begrip nie. The Jewish Encyclopedia toon duidelik waar vandaan hierdie valse idee kom. Dit lees: die oortuiging dat die siel na die dood van die liggaam bly voortbestaan, word nêrens in die Heilige Skrif pertinent geleer nie. Die Here se bekendstelling aan die onsterflikheid van die siel kom deur kontak met die Griekse filosofie en veral deur die idees van Plato, wat die groot uiteensetter daarvan was. Onder invloed van die Orfiese en Eleusinische mysterie, 'n godsdienst waarin Babyloniese en Egiptiese sielings vreemd genoeg vermeng is, het Plato uiteindelik sulke sielings begin huldig. Interessant, dat hierdie Jewish Encyclopedia noem, dat dit is nie die oorspronklike siening van die Jode gewees nie, maar deur Babyloniese invloed het hulle dit so begin glo. Kom, ons gaan na die tweede vraag toe. So asseblief, in sake vraag 1, gesels asseblief met ons in die kommentaar, ek sal verder gesels, my menings lig in die kommentaar gedeelte onder, en gesels dan saam met my. Vraag 2, die duiwelse misleiding is soms ooglopend bedrieglik, ander kere is het meer subtiel. Hoe vermy 'n mens beide soorte strikke? Nou, ek gaan dit gou weer dit vir u lees. Die duiwelse misleidings is soms ooglopend bedrieglik.
Ander kere is het meer subtiel. Hoe vermy 'n mens beide soorte strikke? Nou, daar is dit een manier, ek wil jy 'n leidraad gee, maar ons gesels in die kommentaar gedeelte ook hieroor, maar die leidraad is Psalm 119 vers 115. Gaan kyk gerus bietjie daarna en dan gesels ons in die kommentaar gedeelte verder daaroor. Kom ons kyk na vraag 3. Bespreek die vraagstuk wat in Sondag se les aangeroer is. Dit gaan oor mense wat glo dat hulle die wil van God doen, sy wil soos dit in die Bybel uitgestippel word, maar wat dan allerhande bose dinge aanvang. Kom ons gaan na Sondag toe. Daai vraag, en ons kyk na daai vraag. Dit lees: Dink aan voorbeelde van mense wat hulle eie koppe gevolg het, oortuig dat hulle reg was en of dat het selfs die wil van God was, maar wat uiteindelik bose dinge aangevang het. Wat leer 'n mens uit hierdie tragiese gebeure? En ons het gekyk 'n voorbeeld van Saulus wat later Paulus geword het, Saulus wat die Christene vervolg het, maar dankie Vader het later tot bekering gekom. So in sake hierdie vraag vra hulle dan: Hoe verklaar 'n mens dit? Watter rol behoort die wet van God ter verklaring van hierdie verskynsel te speel? So hoe verklaar 'n mens hierdie verskynsel dat mense glo hulle doen die wil van God, maar eintlik doen hulle vreeslike dinge? En watter rol behoort die wet van God ter verklaring van hierdie verskynsel te speel? Gesels asseblief met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Ons hoor baie graag van u. Ek wil graag probeer dat ons 'n geselsie begin aanknoop in die kommentaar gedeelte en dan ek ook so van u kan leer en ons van mekaar kan leer sodat ons geestelik kan groei. Want sonder mekaar kan ons nie groei nie. En die Here het ons so geskape dat ons sosiale wesens is. En alhoewel mense op sosiale media is, is dit alles behalwe sosiaal. Want ek praat hier so met 'n kamera, ek praat hier met mense, as julle verstaan wat ek bedoel nie, van aangesig tot aangesig nie. En as ons in die kommentaar mekaar gesels, is daar 'n bietjie meer van 'n interaksie. So ek wil julle aanmoedig asseblief gesels met ons. Baie dankie dat julle hierdie week saam ons ingeskakel het vir die les. Ter afsluiting kom ons sluit dit ons oor. Hemelse Vader, baie dankie weer eens dat u hierdie week se lesie vir ons gegee het, dat u tot ons harte gespreek het. En Hemelse Vader, as daar mense is wat nog hierdie besluite moet maak, dat u Gees hulle sal lei. Sal lei in u waarheid, want soos wat die Geestek sê, u woord is die waarheid. Hemelse Vader, seën elkeen van ons asseblief, waar ons dan nou ook die Sabbat vandag later gaan ingaan. Mag ons 'n geseënde Sabbat hê en mag ons ook 'n seën wees vir ander. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag en vir hierdie week se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.